29 Augustus. Ons neem die kruis op. As ons die kruis vermy, verloor ons die ewige lewe. En wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig nie. Matteus 10 vers 38. Daar kan net twee klasse mense wees. Almal wat hulle aan die kant van die ontroue skaar, staan onder die Satan se swart banier. En hulle word daarvan aangekla dat hulle Christus verwerp en mishandel het. Hulle word daarvan beskuldig dat hulle die Here van die lewe en die heerlikheid opsetlik gekruisig het. Hy wat die kruis vermy, verwerp die beloning wat aan die getroues beloof is. Kyk na Golgotha, totdat u hart smelt oor die wonderbare liefde van die Seun van God. Hy het niks ongedaan gelaat om die sondige mens te verhef en te reinig nie. En sal ons hom nie bely nie? Sal die Christelike geloof die ontvanger daarvan verlaag? Nee, dit is geen vernedering om in die voetstappe van die man van Golgotha te volg nie. Laat ons dag na dag aan die voete van Jesus sit en van hom leer, sodat ons gesprekke, ons gedrag, ons klere en al ons sake kan getuig dat Jesus oor ons heers. God doen 'n beroep op ons om in die weg te wandel wat vir die verlosters van die Here berei is. Ons moet nie in die wêreld wandel nie. Ons moet alles aan God oorgee en Christus voor die mense bely. Wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig nie. Wie sy lewe vind, sal dit verloor, en wie sy lewe verloor om my ontwil, sal dit vind. Dag na dag moet ons die eie ek verloon, die kruis verhoog en in die voetstappe van die Meester volg. Ek is bly dat die dag van genade nie gesluit is nie. Laat ons in die naam van Jesus Christus van Nasaret op die rots val en gebreek word. Bely Christus voor ander deur u sagmoedigheid, deur u liefde, deur u heilige gesprekke en deur u medelyde. Ook kon ons tog die plek bereik waar ons sy heerlikheid kan openbaar, soos dit in Jerusalem geopenbaar is, toe die Heilige Gees op die volk uitgestort is. Die kruis van Golgotha is ons waarborg van die ewige lewe.